Ons praat oor plaasgeweld. Voor ek verder gesels met Professor Rudolph Zinn en Anneliese Burgess, kom ons kyk na 'n insetsel oor die trauma wat 'n plaasaanval veroorsaak. Een Cameron is deesdae onafhanklike landelike veiligheidskenner en Magda Coetzee is verbonde aan AfriForum se trauma-beradingseenheid. Een gee ook 'n voorbeeld van 'n oplossing wat die gemeenskap op Elliot in die Oos-Kaap mee vorendag gekom het. Ek dink mense onderskat baie keer die invloed van plaasaanvalle op mense se siege. As jy gaan gesels met verskeie slagoffers, dis asof 'n stukkie in daai mens gaan dood. Daai wonde sny so diep dat dit vat nogal lank om te genees. Party van ons plaasboere het regtig hulle verloor hulle vryheid totaal en al, en om daai vryheid te verloor beteken hulle kan nie meer met gemoedsrus op hulle plase rondstap nie. Hulle moet die hele tyd oor hulle skouer loer. En dis die tragiese ding van Suid-Afrika se plaasaanval situasie, is dat soveel mense al soveel aanvalle oorleef het. So hierdie emmer word voller en voller en voller, en as 'n mens nie weet hoe om dit te ontlont nie, en as jy nie gaan vir daai ontlontingsproses nie, dan het jy die risiko dat die emmer oorloop. Dit is belangrik dat daai slagoffer wat dan daar sit op die toneel, dat hy tog op die einde van die dag bygestaan word. Dat hy tog op die einde van die dag, hulle is op daai stadium so die mekaar, hulle weet nie eintlik lekker wat met hulle aangaan, wat gebeur op daai stadium nie, en daarom is dit nodig dat daar iemand is wat dan net vir hulle of 'n koppie tee kan maak of daarom net vir hulle gerus kan stel. Wat gaan volgende? Wat is die volgende stap? Hoekom vat hulle my man nou weg met die ambulans hospitaal toe? Waarheen gaan ek nou? Is ek veilig? Ek is nie hier veilig nie. Ek wil nie by hierdie huis bly nie. En dit is dan waar ons inkom. 'n Plaas en die plaasgemeenskap het 'n groter familie of 'n gesinsgevoel, en is baie belangrik dat ons beskryf hoe plaasaanvalle veroorsaak dat hierdie familie eintlik uitmekaar geskeur word baie keer. Die trauma manifesteer nie noodwendig altyd onmiddellik nie. En dan op 'n dag is dit asof iets hulle, soos hulle in Engels sê, trigger. En daai sneller wat getrek word, is iets wat dan nie noodwendig so maklik gestop word nie. Daar's 'n atmosfeer as jy daar kom wat iets van dood verteenwoordig, natuurlik, maar dit is asof daar 'n abnormale stilte is. Dis 'n ongemaklike stilte. Ek dink die brutaliteit skok my elke keer. Dit sal nooit vir my net dis nou maar so nie, verstaan jy? Dit sal nooit daai wees nie, want ons is mense en ons werk met mense met harte en siele. Ek dink aan 'n aanvalstoneel naby Pretoria waar ek jare gelede was, waar die kind daar aankom aangehardloop om 'n klein seentjie. Hy sê vir my: oom, die ooms het gekom en hulle het geweertjie gespeel met my. En min weet hy dat dit nie 'n speelietjie was nie. Daai aanval het die loop van 'n gesteelde weermag geweer, R4 spesifiek, het die loop in die kind se mond gedruk en vir die ouers gesê: as julle nie die kluis oopmaak nie, skiet ons julle kind dood. En die seentjie is onder die indruk op daai klein ouderdom waar hy is, dat dit 'n speelietjie was. Dis abnormaal. En daardie, alhoewel hy toegedink het dit 'n speelietjie was, het die gevaar om 'n wesenlike letsel op hom te laat vir die res van sy lewe. Maar in kort is hier 'n morele kanker wat posgevat het in Suid-Afrika, wat 'n wesenlike invloed het op die welstand van mense wanneer dit kom by misdaad. Dit voel so half asof ou magteloos daarteenoor staan. Jy weet, jy kan niks daaraan verander nie, dit gebeur, nê. Nee. Maar terwyl dit gebeur, dink ek, 'n mens moet ons slagoffers se stemme laat hoor. Alhoewel dit baie donker klink, moet ons seker maak dat daai liggie wat aan die einde van die tonnel is, altyd daar is, en dat jy nie in totale wanhoop verval nie. 'n Mens kom nooit regtig daaroor nie. 'n Mens leer net om daarmee saam te lewe. Jy gaan nie die geveg wen as jy een gemeenskap op jou eie is nie. Gemeenskappe moet 'n waardeketting vorm tussen mekaar, en die een hand was die ander hand. Die Elliot voorbeeld in die Oos-Kaap is die beste voorbeeld van gemeenskapsamewerking wat ek nog teëgekom het. Boere sorg dat varsprodukte verkoop word in die gemeenskap teen 'n baie lae koste, en dat daai geld gaan vir die taxi association om patrollies te doen in die landelike gemeenskap, en dat die landelike gemeenskap vir die taxi association help om patrollies te doen in die dorpsgemeenskap en selfs in die township areas. En ewe skielik kom jy agter, maar hier is 'n waardeketting wat voltooi word
en almal is besig om na mekaar om te sien. Elke persoon wat betrokke is, kom agter dat hy 'n sin van belang het in daai gemeenskap en dat hy 'n manier het wat hy 'n bydra kan maak om dit nie net vir hom beter te maak nie, maar dat die omstandighede van ander ook kan beter maak. Jy het nie nodig om miljoene rande te spandeer vir so 'n netwerk nie. Dit gaan uit en uit daaroor om die regte rolspelers om die tafel te kry en met mekaar te praat. Goeie raad. Bly ingeskakel, want na die advertensies gesels ek verder met professor Rudolph Zinn en Anneliese Burgess.